Vader op sy eie besluit, dat hy vandag bely, dat hy Jesus Christus gekies het as sy saligmaker. En hy sê, bekeer jou en laat jy gedoop word. Hy bekeer en hy word hy gedoop. Daarom doop is hom in die naam van die Vader. En van die Seun Jesus. En in die Heilige Gees. Amen. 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 Op grond dat ander Jesus aangeneem het en hy het dit net die Here gedoen en het bevestig en hy het die Here Jesus gekies. Daarom doop ons hom in die naam van die Vader, die Seun Jesus Christus en die Heilige Gees. Amen. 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 Ek het ook nie. Ek staan nie boon stam. Wie was daar nog? Dit cool. En jy sit 'n bakkie weer.